Hallo, ek is Ronel Bezuidenhout. Welkom by die tafel. Skuif jou stoel nader en laat die gejaag van die dag vir 'n oomblik stil word. Die gasheer wag. Ons dink dikwels die kruis lê agter ons. 'n Vrydag van pyn, 'n Sondag van oorwinning en dan vorentoe. Maar die Bybel wys iets anders. Wanneer Johannes die einde sien, sien hy nie eerste 'n troon nie. Hy hoor van 'n bruilof. En die gasheer dra 'n naam wat jou laat stil word, nie die leeu nie, nie die oorwinnaar nie, die lam. Selfs in sy heerlikheid dra Jesus nog die merke van sy liefde. Die wonde het nie verdwyn nie. Hulle het die ewige taal van sy hart geword. Die laaste woord van God gaan nie oor mag nie. Die laaste woord is 'n uitnodiging. 'n Tafel waar die gasheer altyd die lam is. 'n Tafel waar jou stoel betaal is met bloed en jou welkom verseël is met sy wonde. Soos aan elke tafel proe ons saam aan die gereg en dalk ontdek jy vandag juis daarin die skat. Die gasheer sit reeds en wag. Geniet elke proesel van die brood. Tot môre. Mooi bly.